Moet nie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en welkom by Oordenking. Dit is soos altyd vir my lekker om saam met julle te kuier en weer 'n bietjie na Spreuke te kyk. Nou, as ons tot nou toe, as jy elke dag saam met ons hierdie wysheid van Spreuke gevolg het en jy en ek kon dit toepas in ons lewens, dan is ons 10-10 nou van die slimste mense wat op die aarde woon en wysheid begin met die dien van die Here. So hopelik is jy nog daar en daarom het jy vandag ingeskakel. So ek sien uit om vandag ook weer hierdie teks saam met jou te deel en een wat by die aanhoor daarvan jou miskien gaan laat wonder, waar gaan ons met hom heen? Spreuke 21 vers 13 sê, iemand wat sy ore toedruk vir die hulpkreet van 'n arme, sal self ook verniet roep as moeilikheid omtref. Sjoe, nie 'n lekker gedagte om so 'n week te begin nie, want in ons land, kom ons wees maar eerlik, word ons amper hiervoor baie onsensitief. Omdat ons elke dag met dit gekonfronteer word met iemand wat roep om hulp. By elke verkeerslig, by elke stopstraat, as jy jou kar parkeer in 'n winkelsentrum, is daar iemand wat om hulp roep op een of ander manier, wat net 'n ietsie vra en ons raak so onsensitief vir dit. Ons word amper doodgedruk in dit en soos hierdie teks sê, ons kyk amper weg en dan kom daai skuldgevoel en laat jou dink maar ek weet ek moet iets doen, maar ek kan nie elke keer nie. En hierdie teksvers kom sê eintlik, maar luister, eintlik wat jy moet doen is hoor wanneer die Here vir jou sê hier is iemand. Wanneer jy op jou hart voel, man, weet jy wat, ek het nou al vir 3-9 gesê, maar vir jou voel ek hier's ietsie en ek moet iets doen. En baie keer gee vir iemand iets en na die tyd is jy eintlik spyt, want jy sien hulle vermors dit weer, maar solank jy gehoorsaam is aan die Here, solank is wat jy voel, hierdie klein stemmetjie wat nou vir jou die Heilige Gees wat vir jou sê, hierdie persoon het werklik iets nodig en jy het oorvloed, gee vir hulle. En dan sal jy voel, maar jy het rustigheid en kalmte binne in jou. So kom ons volg hierdie wyse woorde van Spreuke en ons draai nie 'n dowe oor nie en ons kyk nie weg nie, maar ons konsentreer eintlik nog meer op die kere wanneer God vir ons iemand uitwys en vir ons sê, gaan help daar. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, so baie keer voel ons skuldig omdat ons voel maar ons kan nie. Elke hoek en draai is daar iemand wat iets vra en hoe weet ons wanneer het hulle werklik nood of is dit net 'n front wat hulle voorgee? Maar ek wil bid vir wysheid. Ek wil bid dat U ons daardie instelling sal gee dat ons elke dag vir U vra, Here, wanneer U iemand oor ons pad stuur wat werklik behoefte het, dat ons sensitief sal wees daarvoor, dat ons dit sal raak sien, sal beleef en met 'n oop hand en 'n vrye hart en 'n oop hart vir hulle uit ons oorvloed wat U vir ons verskaf sal gee. Dankie dat U ons ook help. Dankie dat wanneer ons ook in nood is, dat U altyd mense stuur. Here, en dat wanneer ons mense help, ons dit nie doen uit skuldgevoel uit, maar omdat ons dit wil doen, want hulle help ons ook weer so op tye wanneer ons die minste verwag. Dankie dat U ons nie in skuld kom dompel vandag nie, maar eintlik vir ons sê, hey, ek sal jou help. Vra net na my wil en ek sal jou wys wie die nood nodig het. In Jesus naam, dankie daarvoor. Amen. Dankie dat jy ingeskakel het vandag en sterkte. Ek weet jy gaan 'n klomp mense oor jou pad kry, maar wees sensitief vir dit wat die Here vir jou op jou hart lê. Lekker dag, totsiens.